Je mag dalk nie in mode belangstel nie, maar jy kan nie aan modeverbruik ontsnap nie. Mode is een belangrijke manier waarop ons onszelf in ons dagelijkse leven aan die wereld voorstel. Soos verbruikerskultuur die wereld verower, is mode nie een perifere, ligsinnige saak nie, dit het eerder meer individuele betekenisse in die hedendaagse samenleving. Gevolglik is modestudies nie meer een marginale navorsingsgebied soos dit dekades gelede uitgebeeld is nie. Mode, met sy eie logika van nieuwigheid en verandering, is hardkoppig om aan te pas by hedendaagse sociale transformaties. Inteendeel, dit verkry toenemende ideologische mag om ons maniere van aantrek, kyk en leef in die globale dorp te oorheers. Skoonheid bring vir ons plesier wanneer ons daarna kyk, of dit selfs diep oorweeg. Maar dit is een inherent gladde ding om te begryp. Skoonheid het sy eie logika, en ons pogings om taal te vind om dit vast te lee, is een eindeloos hopeloose strewe. Mode is ongetwijfeld een belangrijke deel van ons levens. Dit beïnvloed hoe ons waargeneem word en hoe ons onszelf dra. Dit is een manier om ons identiteit terug te eis. Die kleren wat de mens kies om te dra, kan ook die draerse gemoedstoestand beïnvloed. Vrolijke of helder kleren is bekend daarvoor dat dit de mense energie een lipstoot gee, terwijl donkerder kleren geneig is om een lae stress, ontspanne gevoel te skep. Enige soort drukwerk is ook bekend daarvoor dat dit een soort gelijke stemmingverbeterende effect het. Mode is ook een dikwels oor die hoof gesiene manier om geestesgezondheid te handhaaf of te verbeter. Dit kan ons elke dag iets gee om na uit te zien en ons help om depressie te bestrijden. Een van die hoofdsymptome van depressie of een depressieve episode is probleme met selfzorg, soos om niet te stort of niet aan te trek nie. Om soggens aan te trek is dikwels oor die hoofgesiene aspect van selfzorg, maar kan helpen om depressieve neigings te bestrijden en op sy beurt een bewuste praktijk word. Terwijl mode baie tasbare voordele bied, is daar nog meer navorsing wat gedoen moet word oor vooral die sielkundige en geestesgezondheidsvoordele. Intussen, dra wat jy laat voel soos jy in die ware sin van die woord.